So ek is 'n mama van 'n 3-jarige dogtertjie en ek is nou amper 26 weke swanger met nog 'n dogtertjie en ek bevind myself nou in daardie interessante fase van swangerskap waar ek wil begin neskrop. Hulle praat van nesting en ek het altyd gedink dis 'n mite dat daar nie regtig so iets is nie, maar hier is iets in my wat hierdie behoefte het om te begin regpak en uitsorteer en alles op die regte plekke te kry om reg te maak vir nog 'n baba. Nou, ek is een van daardie mense wat voel alles het 'n plek, 'n boksie en dis waar dit moet kom, dis net hoe dit is. En as alles op hulle plek is, dan voel ek meer in beheer van my lewe. Nou, as jy nie so 'n mens is nie, dan is jy waarskynlik getroud met een. Vir ons is dit belangrik dat goed in hulle regte plek is, in hulle boksies is. Dan maak die lewe sin. Nou, dit is nie beperk net tot swanger mamas. Die meeste van ons hou van goed op hulle plek. Want dan maak die lewe sin. En ons wil dit baie keer ook met ons geloofslewe doen. Ons wil ook dit met God doen. God het 'n plek in ons lewe, 'n boksie waarin hy pas, want dis hoe ons groot geword het en dis wat ons geleer het en hoe ons dink daaroor. En as God net in daardie boksie bly, dan maak die lewe vir ons sin. Maar God is baie groter as enige boksie wat ons vir hom kan gee. Ons kan nie God in 'n enkele boksie vasvang nie. As jy God moet beskryf, watter woord sal jy gebruik? Wat is die beeld of prentjie wat heel eerste by jou opkom? Almagtige, Vader, Koning. Wat van 'n rots, 'n skild, 'n herder, 'n son, 'n pottebakker? Wat van Jesus? Daar word na Jesus verwys as brood, lig, 'n wingerdstok, 'n lam, 'n leeu. Nou regter jou Bybel is daar verskillende metafore om sekere eienskappe van God uit te wys en te beklemtoon. En daar's ook verskillende name vir God. Jahwe is die naam wat die heel meeste vir God gebruik word in die Ou Testament en ons vertaal dit gewoonlik met Here. Maar die Jode het geglo God se naam is so heilig dat hulle dit gelees het as Adonai of Elohim. Hulle sou nooit Jahwe eers hardop gesê het nie. So as jy in die ou Afrikaanse vertaling in die Ou Testament sal leer, sal jy sien dat die 4 lettertjies van Here met hoofletters geskryf is. Jy is om te wys hoe heilig hierdie naam is. Nou in die Nuwe Testament kry ons veral Kyrios wat ons ook vertaal met Here. Ons kry Abba wat Vader beteken en ons kry Immanuel wat beteken God met ons, wat gewoonlik na Jesus verwys, en dan kry ons Heilige Gees. Nou hierdie is net 'n paar metafore en name vir God en dalk is dit die heel bekendstes wat ons help om gedeeltes van God te verstaan, wat ons help om 'n beeld of 'n prentjie te kry van ons God. Hoe ons God is en wat se tipe God dit is. Want ons kan nie vir God sien nie. Nou, een woord, een konsep, een metafoor is nie genoeg nie. God is te groot. Ons kan nie God vasvang met ons eenvoudige taal nie. Ons kan nie met ons beperkte verstand en verstaan ooit alles oor God klaar gesê het nie. Maar deur ons Bybels en deur ons ervarings van God, deur al hierdie verskillende woorde en metafore, leer ons klein gedeeltes van God ken. Nou, vandag, op Moedersdag, gaan ons 'n paar minder bekende name en metafore vir God ondersoek. Kom ons blaai na Genesis 17. Nou hier word 'n spesifieke naam vir God gegee. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan hom verskyn en vir hom gesê: "Ek is God die Almagtige. Lewe naby my en wees opreg. Ek sal my verbond met jou sluit en baie mense uit jou laat voorkom." God
die Almachtige. Nou, in partij Bijbels is daar een voetnota bij God die Almachtige, wat wijst hoe dit in die Hebreeuws gespel sal word. Dis die woordie El Shaddai. En daar is een fascinerende traditie oor wat hierdie woord beteken. Nou, Dai beteken dag of genoeg, en Shad beteken sy. En die idee wat hierdie woordie ons gee, of die beeld of prentjie wat ons van God kry, is sy wat genoeg is vir die dag. Nou, in Hebreeuws kan die woord of in die woord Shad letterlijk vertaal word met borste, een moeder wat borsvoed. Sy wat voorsien, sy wat vir jou sorg, sy wat jou koester, sy wat genoeg is vir vandag. So die Joodse gemeenskap het altyd hierdie naam gesien as 'n vroulike naam vir God. 'N God wat ons koester, wat vir ons sorg, wat vrugbaar is. God as 'n moeder. Nou reg deur die Bybel kom hierdie vroulike dimensie van God na vore. Kom ons blaai nou na Genesis 1. Ons kry dit dadelik in die heel eerste verse van die Bybel. Genesis 1 is hierdie mooi gedig oor die skepping van alles. Op dag 1 skep God en dit was goed. Op dag 2 en dit was God. Dag 3, 4, 5 en dan kom ons by die 6de dag en God skep die mens. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger. Ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voels in die lig, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as beeld van God het hy die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. God skep die mens na sy beeld, man en vrou na sy beeld. So wat ook al dit is wat God maak, wat ook al die kerneienskappe is wat God maak, dit word gesien in mense, wanneer jy kyk na die man en die vrou. Nou hierdie twee saam weerspieël iets van hoe God is. So in manlikheid kry ons 'n idee van hoe God is, en in vroulikheid kry ons 'n idee van hoe God is. God is nie 'n man of 'n vrou nie. God het nie 'n geslag nie. God is bo geslag. God kan nie vasgevang word met geslag nie, maar ons kan iets leer van wie God is deur te kyk na die mens, man en vrou, wat God gemaak het na God se beeld. En in hierdie blend van manlikheid en vroulikheid kry ons 'n prentjie, 'n idee van wie ons God is. Dit is asof wanneer ons by God kom, ons net nie die tradisionele labels en metafore kan gebruik nie. Hierdie God is te groot. Hierdie God herskryf die kategorieë. Hierdie God gaan oor die grense wat mense optrek. Om iets van hierdie God te verstaan, moet jy jou hart en jou verbeelding so wyd rek soos wat jy kan. En selfs dan gaan jy waarskynlik tekort skiet. Nou, het is belangrik om te weet dat Hebreeuwse woorde ook 'n geslag het. In Hebreeuws is daar nie 'n woord vir dit nie. Alles is hy of sy, manlik of vroulik. Nou in Engels en Afrikaans praat ons van hy, sy en dit. Iets wat nie 'n geslag het nie. Maar selfs vandag is daar ander tale wat 'n geslag aan 'n woord koppel. So byvoorbeeld tafel is 'n vroulike woord in Frans en 'n manlike woord in Duits. Stoel is 'n vroulike woord in Frans en manlik in Duits. En koffie is manlik in Frans en manlik in Duits. So in Hebreeuws, as jy 'n voornaamwoord nodig het, dan sal iets altyd 'n hy of 'n sy wees. Woorde is manlik of vroulik. En as ons net na ons Afrikaanse vertalings kyk, dan mis ons dit natuurlik. Maar in die Hebreeuws het woorde 'n ander tipe diepte en nuance. So kom ons kyk na twee woorde, twee konsepte in Hebreeuws wat vroulik is. Die eerste woord kom meer as 387 keer voor in die Bybel en ook in Psalm 143. Leer my om U wil te doen, want U is my God. Laat U goeie gees my lei op 'n pad wat
gelijk is. Nou, die woord gees is in Hebreeuws die woord ruach en dit is een vrouwelijke woord. So wanneer jy dit in die oorspronkelijke Hebreeuws lees, wanneer jy lees oor die gees wat mense lei, die gees wat mense vertroos, die gees wat by ons is, dan is dit een vrouwelijke woord, vrouwelijke beeld. So ons het een God wat boegeslag is, wat beide mannelijke en vrouwelijke eigenskappe het. Die tweede woord kry ons in Spreuke 8. Dit is wijsheid self wat roep. Dit is inzicht wat haar stem laat hoor. Op die hoogtes langs die pad, by die kruispaaie gaan sy staan. Langs die stadspoorte by die ingange skree sy dit uit. Ek roep na julle mense, ek roep na alle mense. Aanvaar wat ek julle leer, dit is meer werd as silwer. Kennis is meer werd as die fijnste goud. Ek, wijsheid, is kosbaarder as edelstene. Wat jy ook al as baie werd beskou, teen my weeg dit nie op nie. Nou in Spreuke word wijsheid uitgebeeld as 'n vrou. Die idee van wijsheid, intelligentie, om te verstaan, om inzicht te hê. 'N vrou wat roep, wat praat, wie sy stem uitgaan na mense toe. En let op in vers 22 hoe ver hierdie vrouwelike dimensie gevat word. Nou, dit is wijsheid wat hier praat. Die Here het my geskep. Hy het met my begin. Ek is die eerste wat hy gemaak het, lank, lank gelede. Ek is lank al daar van die begin af, voor die aarde daar was. Wijsheid, uitgebeeld as 'n vrou, is ook die bouwmeester, die kunstenaar aan God, soos sy besig om te skep. Vers 30 en 31, soos 'n bouwmeester was ek elke dag langs hom. Ek was elke dag sy vreugde. Die hele tyd het ek dit by hom geniet. Ek het my verlustig in die wêreld wat hy gemaak het. Die mense wat hy gemaak het, het my vreugde gegee. So ons het 'n God wat bo geslag is, wat beide mannelike en vroulike eienskappe het. En daar is die gees en daar is wysheid met hierdie vroulike dimensies. Kom ons kyk nou na Jesaja. In Jesaja kry ons nog 'n prentjie of beeld van God. Daar word spesifieke taal gebruik om te beskryf hoe dit is wanneer sy mense na hom toe terugkeer. So hier in Jesaja het hierdie groep mense wat aan God behoort, besig raak met ander dinge. God het hulle geroep om sy mense te wees, om 'n lig vir die wêreld te wees, maar iewers langs die pad het hulle aandag afgetrek geraak. En hulle het vergeet wat God se plan vir hulle is. En dan bevind hulle hulle self in ballingskap, weg van hulle land, weg van hulle huise af. En dan God roep dan na hulle uit en nooi hulle om terug te kom na hom toe. So God praat hier met Israel, maar dalk praat hy ook met my en jou. En van al die beelde gebruik hy hierdie een, Jesaja 66. So sê die Here, ek laat vrede na haar toe aankom soos 'n rivier. Ek laat die rykdom van die nasies na haar toe stroom. Julle sal aan haar drink, aan haar bors gedra word en op haar skoot getroetel word. Soos 'n moeder haar kind laat veilig voel, so laat ek julle veilig voel. Julle sal veilig voel in Jerusalem. God sê vir hulle, kom terug. En weet jy hoe sal dit wees? Ek is soos 'n moeder wat haar kind troos. Kom terug na my toe en ek sal jou styf vashou. Ek sal vir jou sorg, jou voed, jou koester. Dis die prentjie of die beeld van 'n ma en haar kind. Nou die skrywer van die Psalm soek ook vir 'n prentjie of 'n beeld om te beskryf hoe dit is om vrede te vind. 'N kalmte vir ons siel in die een wat ons gemaak het. Psalm 131. My hart is nie hoogmoedig nie, Here, en my oë is nie trots nie. Ek bemoei my nie met wat vir my te groot of te moeilik is nie, maar ek het kalmte en rus gekry, soos 'n kindjie by sy moeder rus. So is my gemoed. Israel, hoop op die Here, nou en vir altyd.
wanneer ek vrede vind, wat net God vir my kan gee, kalmte vir my siel, is ek soos 'n kind wat kalm teen sy ma vasgehou word. Dis hoe dit is, dis hoe dit voel. 'N vroulike beeld, God as 'n ma. En God se mense, as hierdie ma se kinders. Nou, Jesus gaan Jerusalem binne en dis sy laaste week en hy soek ook 'n prentjie of 'n beeld, 'n metafoor, om vir hulle te verduidelik hoe hulle sy hart gebreek het. Jesus was baie ongelukkig gewees met die godsdienstige mense, want hulle het die skrif geken, maar hulle het nie gedoen wat hulle self gesê het nie. En hy was kwaad en hartseer en hy probeer vir hulle verduidelik hoe graag hy wil hê hulle moet terugkeer na hom toe, na sy plan vir hulle en hoe hulle sy hart gebreek het, want dis nie wat hulle wil doen. Matteus 23. Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en die boodskappers stenig wat na jou toe gestuur is, hoe dikwels wou ek jou kinders by mekaar maak soos 'n hen haar kuikens onder haar vlerke by mekaar maak, maar julle wou nie. Die beeld wat Jesus gebruik is die beeld van 'n ma. Ek is soos 'n moeder hen wat al haar kuikens onder haar vlerke by mekaar wil maak, maar julle hartlik die hele tyd in allerhande rigtings. Om die tipe gemeenskap te wees wat God wil hê ons moet wees, om die tipe kerk te wees wat God wil hê ons moet wees, moet ons al hierdie prentjies en beelde, metafore en name van God omhels. En alles wat ons doen, moet ons die manlike en die vroulike omhels. Want om God te verstaan is soos om 'n legkaart te bou waarvan ons nooit regtig al die stukkies kan hê nie. So ons is opgewonde oor elke stukkie wat ons kan inpas om meer te verstaan van wie ons liefdevolle Skepper is. En om nie te werk met al die beelde wat die Bybel vir ons gee nie, is soos om as prins van hierdie stukkies vir onsself weg te steek, van die stukkies van die legkaart iewers te gaan verloor. God is groter as 'n geslag, groter as manlikheid en vroulikheid. Maar met hierdie verskillende dimensies wil God iets verduidelik van wie en hoe ons God is. Wie en wat ons God ten diepste is. Al is dit net 'n kykie, 'n idee. Want God is nie soos ons nie, God is anders, die heilige ander. Maar hierdie God van ons is nie onkenbaar nie. Hierdie God sê, jy kan my wel leer ken, jy kan wel iets van my sien in dit en in dat en in dit. In 'n vader kan my sien, jy my sien, in 'n seun kan jy my sien, in 'n familie met kinders kan jy my sien, en in 'n ma en haar kind. Kry jy 'n kykie, 'n idee van hoe ek is. Nou, mamas word nie altyd waardeer nie. Hulle werk en werk en werk in stilte. 'N werk wat van nature diensbaar is, om laat wakker te bly en vroeg op te staan en om altyd eerste vir almal anders te sorg. En dan kyk die pappa een middag na die kinders en dan sy doodmoeg. Maar om 'n ma te wees, daar is 'n pyn wat saam met dit kom. Jesus sê vir sy ma Maria, daar sal 'n swaar deur jou siel gaan. Daar is 'n pyn wat die wat nie mamas is nie, net nie hulle self sal kan indink nie. Wanneer jou kinders jou hart breek, daar is iets wat net 'n ma kan verstaan. Daar is 'n pyn wat saam met dit kom. En daar is ook 'n vreugde wat saam met dit kom, wat net 'n ma kan verstaan. Nou, baie keer gaan al jou tyd en energie daarin om almal anders vorentoe te stoot, sodat die kinders of wie ook al anders gesien kan word, terwyl jy net saggies met jou taak aangaan. Maar wanneer jy dit doen, wanneer jy gee en gee en gee, wys jy vir ons hoe God is. En wanneer jou kind val en haar knie is nerf af en pappa sê, sy is okay, dit is net 'n skrapie, dan gryp jy haar en jy gee swientjies op al die seerplekke, daai tipe soene wat enige seer kan beter maak, en jy vee haar trane af en jy druk haar styf teen jou vas. En wanneer jy dit doen, wanneer jy jou kind so versorg en vashou, wys jy vir ons hoe God is.
die manier hoe jy allemaal om jou verzorg, vir hulle omgee, hulle eerste stel, baie keer lang nadat jou kinders al uit die huis uit is. Wanneer jy dit doen, wys jy vir ons hoe God is, met allemaal wat hy gemaakt het, soos 'n moeder wat haar kind troos en verzorg. Jou taak is heilig. Jou taak is een van die maniere hoe God vir die wêreld wys wie en wat God is. En baie keer sal ons nie ons moeders genoeg eer en respekteer daarvoor nie. Dat jylle ons leer en wys hoe God is. So namens allemaal wat gebore is, dankie. Nou, miskien is Moedersdag nie vir jou een dag om te vier nie, maar die mees pynvolle dag van die jaar. Dalk sukkel jy om kinders te kry, en hierdie is nog een Moedersdag sonder een baba. Daar is so baie mense wat deesdae hierdeur gaan, en dis brutaal. Ek kan nie eers begin om te dink hoe dit moet voel nie. En vir julle is God soos een moeder wat vandag weer sê, ek troos my kinders wat ontsteld en hartgebroken is. Of dalk het jy een ma verloor, of dalk is jy een ma wie sy kinders haar hart gebreek het. Want daar is ander mense ook op hierdie pad. Jy is nie alleen nie. En op 'n dag soos vandag, wanneer ons mamas wil eer en respekteer, moet ons 'n oomblik vat om erkenning te gee dat daar ook 'n ander kant is. So, as vandag vir jou 'n moeilike dag is, ons staan by jou. Ons rou saam met jou. En God hou jou styf teen haar bors vas, soos 'n ma haar kind sal vashou. Amen.